Haai julle. Hierdie foto het oor my pad gekom en regtig 'n indruk gemaak. In hierdie foto is Randall Champion bewusteloos geskok deur 'n hoë spanningskragdraad terwyl hulle werk. En dan kom sy medewerker, JD Thompson, en blaas lug in sy longe om hom aan die lewe te hou. Hierdie foto het 'n Pulitzerprys gewen. Nou, iets wat hier gebeur is vir my so simbolies van Genesis 2, waar die woord sê, uit die stof het ons gekom en God het sy lewensasem in ons ingeblaas en vir ons lewe gegee. En ek glo dit is wat God deur sy Gees aan ons doen. God kom gee nie net vir ons elkeen fisiese lewe nie, maar ook lewe in oorvloed, soos Jesus self genoem het. En mag God deur sy Gees weer lewe in jou inblaas, soos ons hierdie Kersseisoen ingaan. Amper soos daardie foto. Mag jy ervaar soos dinge dalk bietjie rustiger word, soos wat ons meer tyd met vriende en familie spandeer, of selfs soos wat ons die jaar agter ons sit, dat God daardeur werk om lewensasem weer in jou in te blaas en jou siel te verfris. En mag jy 'n baie geseënde week hê en ervaar hoe God vir jou nuwe lewe in hierdie Kersseisoen gee. Lekker week.